In die woorden van een baie vurige en prominente oud-gemie, Brigadier Cyrus Smith. I'm willing to concede that there may be a few schools just as good, such as Eton or Harrow in England, but I will never concede that there are schools better than Paul Gymnasium. Welkom by Parel Gymnasium, Suid-Afrika se topskool vir seuns en dogters en die beste opvoedkundige belegging vir 'n blink toekoms. Hoërskool Gymnasium is geleë in die Parel, die derde oudste dorp in Suid-Afrika. Pragtig omsoom deur die Parel se wingerde en onder die wakende oog van Parelrots, strek Gymnasium se wortels diep in die vrugbare aarde van die Parelvallei, waar die Afrikaanse taalmonument sag glimlag oor die jong lote en die jeug van die Boland. Parel Gymnasium is 'n skool wat goeie waardes het. Jy weet die kinders word regtig opreg grootgemaak. Jy het goeie maniere, jy staan op vir 'n vrou. Met daai klein tipe van goedjies wat baie keer verlore gaan in ons land en in ons samelewing deesdae. So ek dink daar respekfaktor is steeds hierso en dis baie belangrik vir iemand wat groot word. Wel, ons weet allemaal dat Gym se prestasies en sy beeld, allemaal ken Gym as 'n skool wat baie suksesvol is. En as 'n kind was ek baie passievol en is nog steeds vir akademie en sport. En ek en my ouers het toe gevoel dat gymnasium sal die regte skool vir my wees. In my opinie is daar net twee mense in die lewe, die wat 'n gym was en die wat daar wou wees. Sê eenvoudig soos dit. Ek dink wat die skool bied vir enige jong seun en dogter wat hiernatoe kom, is van onskatbare waarde. Dis wat het vir my gebied het. Op 12 Januarie 1858 stig Dominee G.W.A. van der Lingen de Gymnasium Parel, soos Parel Gymnasium toe bekend gestaan het. Hy het die architektuur van die eerste skoolgebouw self gekies en baie geld, moeite en liefde daarin belê om die skool op te rig en in stand te hou. Die skoolgeboue is 'n weerspieëling van ons roemryke geskiedenis, terwyl daar ook voortdurend aangepas word om tred te hou met nuwe ontwikkelinge in die onderwys en natuurlik voorpunt tegnologie. Dit was die eerste Afrikaanse skool in die dorp. As stigter het Dominee van der Lingen die fondament gelê vir 'n trotse onderwystradisie. Arnoldus Pannevis, taalgeleerde en vriend van Dominee van der Lingen, word as onderwyser in klassieke tale by gymnasium aangestel. Aanvanklik was gymnasium 'n private seunskool. Aan die einde van 1961, na 103 jaar, het gymnasium se oorspronklike skoolgebou te klein geraak vir al die leerders wat deel wou word van die gymnasium tradisie. Onder leiding van Dr. McFarlane, toentertyd se skoolhoof, en meneer S.P.H. de Villiers, oom Seppie, word die eerste fondasie gegooi vir 'n nuwe hoërskool vir seuns en dogters. So breek gymnasium in 1964 alreeds deur die gendergrense in die Afrikaanse kultuur en verskuif na Lemoenkloof, waar gymnasium vandag steeds trots staan. Sedertdien is gymnasium bekend as kampvegter vir moedertaalonderwys in Afrikaans, waar respek, verdraagsaamheid, dissipline en kameraderie aan die orde van die dag is. Ons skool is steeds gebaseer op Christelike waardes en ons doel is om die kind in totaliteit te begelei na volwasse wording. Ek dink die eerste ding wat opkom in jou kop, in enige persoon se kop as jy van gymnasium hoor, is die tradisie wat die skool het. Nie net sportgebied nie, maar op alle gebiede, veral sal ek sê op ouers wat die skool gestap het, hoe die byname oorgaan af in die kinders generasies in. Weet, my pa was op gym, van wat ek kan onthou, jy weet, toe ek groot geword het, was altyd gepraat van gym. Die kompetisie tussen die twee skole, tussen Hoërjongensskool en in Parel Gymnasium, en jy weet, die snaakse ding is, ons het twee strate bo Boysaai gebly, en ek het gym toe gegaan. Die Hoërskool Gymnasium spog met 'n leerdertal van meer as 1100. Koshuise vir studente wat van heinde en verre kom om deel te word van die ruggraat van die skool. Huis McFarlane, ons senior koshuis met 360 leerders van graad 9 tot graad 12. En Huis Kalahari Visser met 80 graad 8 leerders.
Ek is van een klein skoolkie, hier Gorist af, na gym, wat oor 1000 leerlinge gehad het. So, eerste ding was al die pelle wat jy gemaakt het. En oor die jare het jy vriendskappe opgebou wat vir jou leeftijd gaan hou. En ek was in die koshuis, en jy weet, daar het mens geleer van koue showers en varkchop steel. En weet, lopers kry om een bykie uit te sneak in die dorp, laat aande. En net die kameraderie samen zijn, en op die einde van die dag, hier die school het my gevorm as een mens. Maar wat gym vir my geleer het, is gym het een baie goeie stel waardes wat die vir mens leer. Jy weet, hierdie, soos ek sê, jy en jou kameraad, Piet Eys en ek was hoeveel jaar geleden samen in een koshuis. Jy weet, ons vandag nog, soos jy overmorgen sê, in die heep gebind. Jy bou kameraadskap op wat jy nergens anders opbou nie. Jy weet, jy wil graag hê dit met interschools raak, want dan gaan jy die manne weer sien. En jy sien hulle jaar na jaar, omtrent net daar. En dit maak het een besondere belevenis om hier te wees. Die skoolse hoofgebouw behels, een kapteinslokaal wat grens aan die skoolse archief, een auditorium vir muziek en toneelproducties, verskeie goed toegeruste klaskamers, 3 rekenaarlokale as ook een ingenieursgrafika en ontwerprekenaarcentrum vir beroepsgerichte onderrig. Die Karel Redelinghuis Centrum vir Binnenshuise sportaktiwiteite soos netbal, hokkie en tennis word ook gebruik vir skoolfunksies en fondsinsamelingsbijeenkomste. Die Kalahari Visser Gymnasium is dagliks beskikbaar met 'n gekwalifiseerde sportwetenskaplike, versielkundige en fysiese kondisioneringsprogramme vir ons sportmanne en vroue. Gym het van die beste fasiliteite van enige skool in Suid-Afrika. Ons kompeteer met die top privaatskole en fasiliteite. En ons fooie is relatief goedkoop daarvoor. Die gehalte van ons sportterrein is haas sonder gelyke in die land. In die Jan Pickard klubhuis kuier rugby, cricket, atletiek en ander sportentoesiaste gereeld baie gesellig en soms tot laat by mekaar. Een van ons 4 hokkievelde het 'n astro-oppervlak langs sy eie klubhuis. Daar is ook 5 netbal en 6 tennisbane wat deurentyd opgegradeer word. Ons 25 meter swembad met 6 lane word gebruik vir ontspanning en vir interskole galas. In die Rango's cafeteria is gesonde versnaperings tussen 8:00 die oggend en 6:00 namiddag, as ook tydens sportbijeenkomste, beskikbaar vir leerders. Dit was my gunsteling tyd van die jaar. Ek onthou toe ek op laerskool was, ek kon nie wag om hoërskool toe te gaan nie. En toe ek vir die hoofdirigent te gaan vra, maar hoorie, waaroor gaan Time Warp, toe Time Warp die eerste keer uitgekom het, sê sy vir my, jy is die jonk om dit te weet. Verstaan nie, so, staan dit 5, kan ek dit toch goed onthou. So, mal oor interskole. Ek dink dis een van die kruise tradities in Suid-Afrikaanse rugby. Ek dink in die wêreld van skole rugby. Net die feit dat dit so groot is, die feit dat mense van reg oor die wêreld travel om hier te kan wees vir die wedstrijd. Weet, en ek was in 'n baie bevoorregte posisie, dat ek het uit die klompe jare, ek was van sub A tot matriek in gym, en uit al die jare het ek net een keer interskole verloor. Surely they'll just kick it out now. There it goes, from Victorious, and the referee's whistle. Well, a wonderful, wonderful finish. Just have a look at all these learners and others coming onto the field in celebration. What an occasion, Kobani. Oh, the despair. You see the Paul boys, boys high, backs on the floor, and the jubilation you see from the other side. Gymnasium skep die geleentheid om gebalanseerd, veelsidig en voluit te leef. Gymnasium handhaaf dissipline, bied ondersteuning, kweek karakter en begelei jou om die regte keuses te maak vir jou lewenspad. Word deel van die gymie gees en ervaar die tradisie wat jy sal wil uitleef en bewaar. Kom leer wat waardes en spanwerk is, sodat jy die regte lewenskeuses kan maak. Luister na ons skoollied. Die Jubilee kreet. Die stadige handeklap. Sien die opstaan uit respek vir mekaar.
en die vriendelijke groet wat die siel plaas op ewige gemeenskap. By Gymnasium doen ons dit in Afrikaans, waar ons leerders kweek vir die leiers van môre. Hoërskool Gymnasium, die beste Afrikaans medium school vir seuns en dogters in die land. Het was net een fenomenale tijd in mijn tijdperk in mijn leven. En als ze nou voor mij optie gee om terug te komen per Perlgrim toe of om interschool game te spelen, zal ik zonder twijfel het doen. Dit was altijd voor mij, als ik aan Gym denk, is het voor mij lekker om te denken, ik heb het hier geleerd. En die koshuis en die school, die schoolse hoë waardes was voor mij belangrijk geweest. Hulle was streng geweest, ons het nie kon kansen van die tijd nie. En ik denk dit is wat voor mij belangrijk is nu nog in mijn leven, dat succes, die basis van succes is eindelijk maar discipline. Ik zal niet voor de dag ooit spijt is dat mijn voetsporen alleen het mij een baie beter mens gemaakt, het mijn levensvaardigheden geleerd wat ik nergens anders zou kunnen leren, ook die samenhorigheid, die vrienden wat ik hier gekregen. Nie net op academische nie, maar op cultureel en sportgebied is hierdie school een van die beste in die wereld, sonder enige twyfel.